Baie mense dink egskeiding gaan net oor emosie in die hof, totdat hulle besef, dit raak jou huis, jou pensioen, jou skuld, jou belasting, jou kinders en sommer jou aftrede ook. En die ergste van alles, dit raak jou alles gelyk op dieselfde tyd. Ja, prof, as ek nou een ding kan sê is, een van die swakste finansiële besluite wat jy kan neem, is om te skei. Maar, die realiteit vandag is, dit is 'n werklikheid vir baie mense, en dit is 'n baie sensitiewe ding. Maar vandag gaan ons so 'n bietjie net so gesels oor die finansiële kant van egskeiding. Wat is die goed wat mense aan moet dink? Watse besluite moet mense neem? En hoe het dit 'n impak op jou? En wat kan jy daaraan doen? Is daar iets wat jy daaraan kan doen? Jaco, ek wil jou gou 'n vraagie vra, terwyl ons van egskeiding praat. Hoekom het meeste rekenmeesters 'n skelmpie? Nee, prof, praat jy nou uit ervaring uit, maar ek sal dit nie weet nie. Man, daar word gesê, dit glad nou nie uit ervaring uit nie, dat die vrou dink dan die rekenmeester is by die skelmpie, en die skelmpie dink die rekenmeester is by die vrou, en so kan hy rustig ongestoord sit en werk. Ai, prof. Jaco, ons sê altyd, dalk 'n bietjie oordrewe, dat daar niemand is wat finansiëel wen by 'n egskeiding nie. Want basies halveer jy jou inkomste en jy verdubbel jou uitgawes. Prof, ek dink daar's baie ware in. Die deel wat ek dink nie so waar is die feit dat daar niemand is wat wen nie. Die prokureurs, ek is seker daarvan hulle sal van jou verskil. Ai, Jaco, daar het jy nou weer 'n hele klomp mense ontstel. Ja, en mense wil nie prokureurs ontstel nie. Nee, onthou, hy het julle ontstel. So prof, wat is die paar goed wat ons aan moet dink as dit by egskeiding kom? Wat is die goed wat mense nie aan dink? Ek dink daar's seker 'n paar goed wat amper as ons maar in Engels moet sê obvious is, wat logies is. Maar wat is die dinge wat hulle nie noodwendig aan dink nie? Jaco, as ek net so 'n paar goed vinnig kan aanhaal wat ek nou al gesien het mense baie keer uit die oog verloor as dit kom by egskeidings. En dit is dat jou pensioenfondse eintlik deel vorm van jou huweliksboedel. En nou moet ek net by voorbaat sê, ons gaan nie nou hier praat oor verskillende huweliksbedelings nie, so ons praat nou baie in die algemeen. En die implikasie daarvan is, jy het dalk nou gedink, jy het 6 miljoen rand gespaar vir jou aftrede, en by egskeiding word daarin in 2 gedeel. En ewe skielik is jou aftrede prentjie nou die helfte anderste. Nou is ons weer terug by jou openingsstelling om te sê dat die inkomste het halveer. En die realiteit is eintlik dan nou, jy het gespaar vir aftrede vir 1 familie, en nou is dit in werklikheid 2 families, en maak nie saak of dit familie of individu is nie, maar dit is verdeel, en dit maak dit moeilik. Prof, die volgende ding is, wat doen ons met die huis? Wie bly in die huis? Gaan ons die huis verkoop? Wat gebeur nou? Want ewe skielik, albei moet ergens bly. Ja, en ek het dit al baie keer gehad, dat die huis dan eintlik moet verkoop word in slegte marktoestande, want nie een van die partye kan bekostig om die verband oor te neem, en eintlik maar die huis as deel van die skikking te neem nie. En prof, dan die volgende een, ek dink dis seker een van die moeilikste goed, is die hele kwessie van onderhoud en kinderonderhoud. Wie's nou verantwoordelik vir wat se uitgawes? Hoe lank moet die een party nou vir die ander party sorg, veral as die ene persoon 'n tuiste skepper was, en die ander persoon het eintlik die gesin finansiëel gedra, terwyl die ander persoon, kom ons weet, kinders groot gemaak het, en nou ewe skielik is daai geld wat mense aan moet dink. Ja, Jaco, dis net so kompleks, en dan voeg ons nog daarby, weet, net die skuldverdeling. Ek dink baie keer besef paartjies nie, hoe geïntegreerd hulle skuldposisie is nie, en dat jy dan vir 'n klomp skuld gesamentlik verantwoordelik is. Ek kan weer eens nou onmiddellik dink aan iemand wat jare wat terug met my gesels het, wat toe nou geskei is, en daar het 'n hele klomp skuld op haar tafel geland, waarvan sy nooit geweet het nie, waarvoor sy nou mede verantwoordelik is. Ja, prof, ek dink, soos ons oor hierdie goed praat, dan dink ek, ons het nou heel apart ons siening oor, hoe behoort jy finansies te bestuur as 'n paartjie, as 'n familie, en hoe ons erg glo aan dan, dat dit nie jou finansies is en dit is ons finansies, en ons bestuur dit saam. En ek dink wel van hierdie goed sal aangespreek word daardeur, maar toch dink ek, die realiteit is, of ons nou wil erken of nie, dat as daar egskeiding is, dan maak dit seker in 'n mate weer bietjie moeiliker, want ek meen jy dit bestuur, nie met die plan om dit later te verdeel nie. Dit is so, Jaco, maar ek dink op daai noot
wil ek eintlik hê, kom ons luister gou-gou bietjie na 'n stemnota wat iemand vir ons ingestuur het, wat eintlik hierdie hele gesprek van vandag geraak het. Hallo Jaco en Jaco. Myne is dalk minder van 'n vraag, maar dalk eerder 'n versoek vir raad vir mense wat moontlik deur 'n egskeiding gaan. Ek is 'n hele paar jaar gelede geskei en as 'n mens deur so iets gaan, is daar baie spanning, daar's baie emosie en daar's baie onsekerheid. En ek was so lam gelê deur die hele proses dat ek gesukkel het om besluite te neem rondom wat om hierdie geld wat ek uit die egskeiding gekry het te doen. Wel eintlik het ek geen besluite geneem nie. Ek het dit letterlik in 'n rekening laat lê vir hopeloos te lank. Ek het net nie die emosionele kapasiteit gehad op daai stadium om groot besluite te neem nie en nog minder om dit uit te voer nie. En die ergste dink ek van alles is dat ek is iemand met 'n baie sterk finansiële agtergrond en dit was my reaksie. En vandag is ek natuurlik baie spyt daaroor. So my vraag aan julle is, watse raad sal julle aan iemand gee wat deur so 'n proses gaan? Hoe stel julle voor hanteer mens dit? Ek sou nogal baie graag ander mense my foute wou spaar. So ek sou graag wou hoor wat julle sê oor iets soos hierdie. Jaco, ek dink een van die ander goed wat dan ook na vore kom wat ek dink 'n mens dalk miskien soms ook uit die oog verloor, is die finansiële trauma wat kom saam met hierdie besluite wat jy moet neem, want jy moet nou ewe skielik besluit, maar wat gaan vir jou genoeg wees? Wat wil jy hê finansiëel uit hierdie voormalige vennootskap uit? Ewe skielik moet jy dalk nou begin planne maak oor hoe gaan jy oorleef en dis besluite wat geneem moet word, en dan sien ek dat mense soms nou impulsiewe besluite neem en dalk in 'n veg en vlug gaan, waar ek ook al gesien het dat jy beklei vir 'n ekstra R10,000, maar die prokureurskoste is R30,000 ekstra vir daardie R10,000. En dan neem jy eintlik swak besluite, omdat jy net, soos wat die luisteraar nou gesê het, jy's net te emosioneel. So, ja, prof, ek dink daar's nog 'n element daarbey, en dit is die feit dat jy's eintlik gewoond gewees om saam besluite te neem, saam planne te maak, en ewe skielik is hier jy nou op jou eie, so daar's amper nie eens iemand om mee te klankbord nie, en dan outomaties die emosie by betrokke, so ek dink daar, ons kan nou praat oor woede, hartseer, ek dink daar's duisende emosies, so nou is daar 'n element van, ja, ek dink dit is net verskriklik moeilik. Jaco, beslis, maar daarom wil ek het op 'n stadium 'n artikel gelees wat vir my nogal hierdie mooi in perspektief gesit het. En dit is wanneer ons deur sulke trauma gaan of lewensveranderinge, hulle noem dit in Engels transitions, dan moet 'n mens soms vir jouself net die tyd gun om vir 'n tyd lank nie 'n besluit te neem nie. En vir jouself sê dis okay om nie nou 'n besluit te neem nie. En dit kan 'n 3 maande, 6 maande. Ek dink 'n jaar is dalk vir my so aan die langste kant wat dit kan wees. Maar ek wil eers sê, presies wat die luisteraar gesê het, gun jouself 'n tydjie om nie 'n besluit hoef te neem nie, maar dan sal jy moet weet. Ja, ek gaan 'n besluit moet neem, en hoe gouer ek op daai punt kom wat ek gemaklik is om dit te doen, hoe beter. Ja, prof, ek wil net so terugkom na daai selfs 'n jaar. Ek dink 'n jaar is nie so erg nie. As ons nou kyk na opbrengs, en ek nou net na die finansiële kant. As jy 'n 10 of 'n 12% opbrengs in 'n jaar het versus 'n 5 of 'n 6% oor 1 jaar, is dit bitter min verskil. Oor jou leeftyd, oor 30, 40 jaar, elke 2% maak 'n groot verskil. Maar ek wil amper sê die luukse van tyd om 'n jaar of wat te wag. Maar sodra dit langer begin raak, dan raak dit 'n probleem. Dan gaan jy in die moeilikheid raak. En jy verloor geld, dis eintlik waar dit gaan. Jy doen. En Jaco, en dit is, jy het nou net voor jou vorige opmerking het jy gesê, jy was dalk gewoond om nou saam besluite te neem, of dalk was jou eggenoot die een met die finansiële kennis, met die savvy wat eintlik maar die besluite geneem het. So, ek dink my raad vir enige so 'n persoon sou wees om te sê, kom by iemand uit, en ek en jy sê dit baie gereeld, met wie jy kan praat. 'n onafhanklike adviseur of 'n vriend 'n vriendin wat
wat kundig is aan die finansiële kant, met wie jy bietjie kan klankbord, wat net vir jou, ek wil amper sê van buite af, insette kan gee, iemand wat nie emosioneel binne in hierdie ding is nie. So, as jou vriendin saam met jou gesit en huil het, en sit daai vriendin dalk een kant vir die emosionele ondersteuning, maar kry iemand wat dalk nie so emosioneel invested is in hierdie egskeiding nie. Prof, ek het 'n praktiese vraag vir jou hieroor, en jy wat nou 'n finansiële adviseur is ook. So, jy het kliënte, en ek is seker jy het al kliënte wat deur egskeidings is. So, hoe werk dit prakties? Bly jy een persoon se adviseur, of is jy nog steeds albei se adviseur? Want dit is eintlik uit die kliënt se oogpunt seker ideaal as jy albei kan adviseer, want jy verstaan die posisie, maar ek dink daar's 'n element van die een gaan bang wees, jy help die een beter as die ander een. Jy hoor daai striwelinge wat in die huwelik of nie wat veroorsaak het dat daar egskeiding is, word amper in mate jou probleem as adviseur. Dit is so, Jaco, ek moet sê, gelukkig vir my, in meerderheid van die gevalle was ek net een van die partye se adviseur en het ek aangebly as adviseur. Ek het wel kliënte waar beide my kliënte was en na die tyd ook beide kliënte gebly het, en dit is moeilik, want dit was vir my baie belangrik om van die begin af vir hulle albei te sê, ek gaan vir die ander een sê, ek is ook jou adviseur, maar ek het my met opset uitgehou in, ek wil amper sê, die somme en die verdeling van die bates en advies gee daaroor in daardie gevalle. Ek het al prokureurs gehad wat my gekontak het om te help somme doen vir hulle kliënte se sake, maar in daai spesifieke geval was dit vir my belangrik om van die begin af oop kaarte te speel en nie betrokke te raak by die, ek wil amper sê, die verdeling nie. Ja, en ons sal nou 'n bietjie aangaan, maar ek dink een ding wat tog vir my belangrik is, ja, en dit hang nou af seker waar jy in die proses is, die persoon wat nou kyk. As jy 'n persoon is wat besig is met 'n egskeiding, ek dink ons wil eintlik daarby uitkom. Maar ek wil amper die stap teruggaan. Niemand beplan om te skei nie, ek dink nie dis deel van mense beplanning nie, maar ons sê dit gereeld in ons praatjies oor net hoe geld en verhoudings bestuur moet word, is dat dis belangrik dat al twee partye aktief betrokke is by die bestuur van die finansies. Dat hulle albei weet wat aangaan. Dat albei weet wat aangaan. Ek dink dis die belangrike deel. Wag prof, kom ons antwoord die luisteraar se vraag en ons raak bietjie prakties. Ja, Jaco, so ek het bietjie gaan dink oor 'n lysie van goed wat praktiese raad gaan wees as jy dan nou deur 'n egskeiding gaan, en ek dink vir my is nommer 1, moenie groot finansiële besluite uit emosie uitneem nie. Moet nie 'n vinnige besluit afjaag want jy wil net klaar kry, of jy wil net wen, of jy wil net seker maak die ander persoon kry niks uit die besluit uit nie. En dis terug by die deel wat ons gesê het, kry iemand wat so bietjie minder emosioneel betrokke is om jou net by te staan met praktiese raad. Laat jy amper iemand het om te klankbord wat nie emosioneel betrokke is nie. Absoluut. Jaco, en dit sluit aan by my tweede stukkie raad, en dit sou wees, jy moet 'n baie duidelike prentjie hê oor jou finansies. Vir my is dit in daardie omstandighede ongelooflik belangrik dat jy vir jouself 'n begroting moet opstel met jou inkomste en jou uitgawes, van hoe lyk die prentjie nou, want dit gaan dramaties anders te lyk as voor die egskeiding, en dan ook vir jou 'n balansstaat opstel, wat is al my bates, wat is al my laste, dat jy kan weet, wat is my prentjie, waarmee werk ek en waarheen is ek op pad. En dan, ek dink, wat ons al reeds gesê het, kry van die begin af professionele hulp in. Moenie probeer om hierdie op jou eie te doen nie. Ek dink eerstens, soos die luisteraar gesê het, mense het nie die emosionele kapasiteit daarvoor nie, nommer 1, maar jy soek iemand wat 'n kenner is op die gebied wat jou goeie raad kan gee. Ja, Jaco, en dit kan 'n finansiële adviseur wees, dit kan dalk 'n prokureur wees wat goed deurlê is ook in die finansiële aspekte, 'n belastingkundige, jou rekenmeester, of dalk 'n terapeut of 'n life coach, wat soos ons gesê het, net 'n bietjie van buite af kan inkyk. En ek dink, Jaco, as ek met 'n laaste ding eintlik hier kan afsluit, is jy moenie die langtermyn prentjie uit die oog verloor nie. Jou aftrede, ons het begin deur te sê baie mense vergeet, maar nou split my pensioen, en dit het ek al gesien met kliënte wat ek gekry het jare nadat hulle afgetree het, wat as wanneer hulle by aftrede kom in die moeilikheid is, want die gaping was net te groot en hulle kon nooit
dit opmaak nie. Prof, ek wil een stapie terug gaan. Ek sien ons praat nou alweer heeltemal te lank hierso, maar jy gaan moet besef, in meeste gevalle, gaan 'n egskeiding veroorsaak dat daar aanpassing in jou lewenskwaliteit gaan wees. Omdat daar ewe skielik dubbel die uitgawes is en minder inkomste, gaan jy jou lewenskwaliteitsstandaard moet aanpas, en indien jy dit nie doen nie, gaan jy dit drasties aanpas met aftrede, want dan gaan daar nie geld wees vir aftrede, vir behoorlike aftrede nie. Dit is so. Jaco en ek sien ek het hier vir my 'n nota gemaak. Egskeiding is nie net 'n regsproses nie, dit is eintlik 'n finansiële herstrukturering van jou hele lewe. Ja, dis baie waar, en dan hier's 'n ander nota wat jy gemaak het, en ek dink dis vir my 'n goeie, net so amper 'n herinnering. Die doel is nie om die ander persoon te vernietig nie. Kom ons haal die emosies daar uit. Die doel is om jouself en jou kinders weer finansiëel stabiel te kry, sodat jy deur hierdie volgende fase kan gaan, en dan op die ou end gemaklik kan aftree. So, liewe luisteraar, ek hoop dat hierdie potgooi van vandag regtig vir 'n paar mense iets gaan beteken, en baie dankie vir die guts wat jy gehad het om die vraag vir ons te stuur. Ja, ek moet sê, dit is 'n moeilike onderwerp om oor te gesels. Dis nie iets lekker nie, maar dit is goed waar ons moet gesels, en ons hoop regtig dat hierdie ernstige verskil in jou lewe kan maak. Lekker dag. Ja, ek gaan jou nie meer groet nie. Nee, Hy het ons gegroet. ek het nou gegroet.